Jesus, maar prof, kom ons wees nou maar eerlik met mekaar. Dit is nie 'n netjiese plant nie. Nee, hulle lyk almal so half asof hulle nie hulle hare gekam het volgens nie. So. Maar wat 'n voorreg om langs hierdie merkwaardige, ek weet, eeuoue wese te staan. Ja. Nee, ek dink eeuoue is waarskynlik reg. Hierdie een is 'n grootte hierdie. Hy's waarskynlik selfs nog ouer as dit. As jy nou kyk na hierdie stam, kyk hoe hy nou al opgekrul hierso. Ag ja. Wat dan soos dit ouer en ouer word, begin dit so op. Dit lyk soos 'n krinkelkat chip, né? So daar's net twee blare. Dit lyk nie so nie. Nee, dit hier is hierdie illusie van baie blare, maar hy is net twee lewende blare. Ja.